Goeiemôre Graad 11, ek hoop het gaan goed met elkeen van julle en dat julle lekker gemakkelijk is, lekker kopie koffie het, dat julle lekker uitgerus het die naweek en dat julle reg is vir vandag se lesse. Vandag doen ons dan module 1.4 wat gaan oor sagte ware. Onder toepassing sagte ware gaan ons kyk na multimedia sagte ware en kommunikasie sagte ware. Ons gaan ook kyk na versoenbaarheidskwessies. Ons gaan kyk na programfoute, opdatering van sagte ware en ons gaan kyk na online sagte ware en sagte ware vir gebruikers met fisiese gestremdhede. En dan is daar weer die klein kort opsommingkie wat op bladsy 52 is as jy dan daarso die opsomming wil deurlees voordat jy die vraag weer beantwoord. So as jy bladsy 46 kyk in jou handboek, begin module 1.4 wat dan handel oor sagte ware. En die heel eerste sagte ware waarna ons kyk is toepassingssagte ware. Nou toepassingssagte ware is die rede hoekom ons rekenaars kan gebruik. Die feit dat ons kragtige programme kan koop wat boonop maklik is om te gebruik, is waarom rekenaars gewilde veeldoelige hulpmiddels is. Toepassingssagte ware maak dit vir mense maklik om hulle werk gedoen te kry en verhoog dus produktiwiteit. Ok, so verlede jaar het ons breë oorsig gekry van die verskillende types toepassingssagte ware en waarvoor dit gebruik word. Hierdie jaar verskuif die fokus na multimedia sagte ware en na kommunikasie toepassing sagte ware. Kom ons kyk heel eers na wat is multimedia. Multimedia verwys na inhoud wat teks, klank, beelde, tekeninge, animasies en video kombineer om idees en konsepte aan gebruikers oor te dra. Nou kom ons kyk na multimedia sagte ware. Nou, multimedia sagte ware word gebruik om multimedia inhoud te skep of te besigtig. Multimedia word deesdae meestal op die web besigtig en versprei. Gevolglik is die gewildste manier om multimedia inhoud te skep die gebruik van HTML5. Daarmee saam gaan enige hulpmiddel wat gebruik word om HTML5 inhoud te skep. Nou as ons dink aan die web en ons dink aan multimedia, dan weet ons het YouTube en baie vele ander plekke waaroor video's of prentjies of plakate selfs vir ons geskep is om werk beter te verstaan of om iets te leer wat ons nooit van geweet het nie. Nou nuwe tipes multimedia produkte wat ook nou na vore kom is apps en multimedia handboeke wat geskep word op iPads of op selfone of gewone tablets of so, wat ons dan kan gebruik om ook handboeke dan nou te sien met video's tussenin en so voort. Ons volgende sagte ware waarna ons kyk onder toepassing sagte ware is dan kommunikasie sagte ware. Kommunikasie sagte ware word gebruik om elektroniese kommunikasie eenvoudig, effektief en doeltreffend te maak. Voorbeelde is programme soos e-posprogramme, byvoorbeeld Outlook of Gmail, webblaaiers soos Edge, Internet Explorer, Mozilla Firefox, Safari en Google Chrome. Online kletskamers, kits, boodskap, sagte ware soos WhatsApp, BBM, Facebook se Messenger, Instagram se Messenger en so voort. En dan VoIP sagte ware soos Skype en FaceTime. Ek seker of van in hierdie lockdown is julle almal baie goed bewus van kommunikasie sagte ware. Kom ons kyk na versoenbaarheidskwessies op bladsy 47. So die groot verskeidenheid soorte sagte ware wat beskikbaar is, selfs om die mees basiese take soos woordverwerking uit te voer, kan probleme met versoenbaarheid. Nou versoenbaarheid in Engels is compatibility veroorsaak. Dink aan die volgende algemene scenario. In die moderne besigheidswêreld, persoon X skryf 'n dokument en e-pos dit as 'n aanhegsel aan persoon Y.
Een rekkie later laat weet persoon I dat daar iets fout is met die leer en dat hy dit nie met sy woordverwerker kan oopmaak nie. Die oorsaak van hierdie type probleem is 'n versoenbaarheidskwessie. Alhoewel albei persone woordverwerkers het, mag dit dalk verskillende maatskappye sin wees of verskillende weergawes van dieselfde program van dieselfde maatskappy. Nou die probleem van die vorige scenario ontstaan omdat elke maatskappy 'n ander manier gebruik om die data in hulle leers te inkodeer. En dit kan selfs met verskillende weergawes van dieselfde sagteware gebeur. As 'n program 'n leer oopmaak, verwag dit dat die data op 'n sekere manier geïnkodeer is. As die data anders lyk as wat 'n program verwag, is die resultaat 'n fout boodskap of 'n deurmekaar onbruikbare dokument. Nou, ons kan die volgende doen om versoenbaarheidskwessies op te los. Eerstens, uitvoer. So, dis export, as jy kan onthou, ons het dit ook vroeër in die jaar gedoen. Stoor die dokument in 'n formaat wat deur die ander persoon se program oopgemaak kan word. So, byvoorbeeld 'n PDF-leer of maak seker jy weet wat is sy weergawe van Word en export hom dan na daai weergawe toe. So, ons kry ook invoer wat import is. Gebruik die invoer of open with opsie indien jy 'n leer van 'n ander formaat moet oopmaak. So as ons op die dokument regsklik en ons sê open with, kan ons dan daarso 'n program kies waarmee my rekenaar byvoorbeeld dit sal kan oopmaak. Dan kry ons opgradeer, gradeer sagteware op sodat jy die nuutste weergawe het of oorweeg om op die sagteware in te teken. En dan kry ons standaardiseer. Maak seker dat almal in jou organisasie of wat saam met jou werk dieselfde weergawe van programme van dieselfde maatskappy gebruik. Nou as ons kyk na die verskillende weergawes van sagteware, ken ons almal Microsoft Office 2013 en Microsoft Office 2016. Dis wat ons in die klas ook gebruik. Is bloot verskillende weergawes van dieselfde sagteware. Om van een weergawe na die volgende te gaan, behels dat die sagteware opgedateer word. Opgradering beteken dat jy gewoonlik moet betaal indien jy na die nuutste weergawe wil opgradeer. As jy sagteware aangekoop het, kan jy altyd die jongste weergawe teen 'n afslagprys kry, afhangend van hoe oud jou weergawe in vergelyking met die nuwe weergawe is. Om egter werklike voordeel uit opgraderings te trek, moet jy elke keer 'n nuwe weergawe aanskaf wanneer dit beskikbaar word. 'n Alternatief is om op jou sagteware in te teken, byvoorbeeld Office 365. Dit beteken jy besit nooit die sagteware nie en jy betaal 'n maandelikse of jaarlikse fooi om die sagteware aan te hou gebruik. Die sagteware sal dan altyd op datum wees en die jongste weergawe sal op jou rekenaar geïnstalleer wees. Dit werk ook effens goedkoper uit as om elke keer 'n opgegradeerde weergawe te koop. Nou, as daar 'n versoenbaarheidsprobleem met verskillende weergawes van dieselfde sagteware is, sal die nuwe weergawe feitelik altyd leers kan oopmaak wat met die ouer weergawe van daai sagteware geskep is. Daar word daarna verwys as backwards compatibility, maar nie omgekeerd nie. So die ouer weergawe gaan nie die jonger weergawe van die sagteware kan oopmaak nie. Die persoon met die nuwer sagteware moet leers na 'n weergawe uitvoer of in 'n weergawe stoor wat deur die ouer program gelees kan word. Ok, so kom ons kyk na programfoute. Nou, heel eerstens, die Engelse term vir programfoute is software bug. Ok, so as ek daarna verwys, dan weet jy dat dit is maar net die Engelse term. Ok, so wanneer die logika van 'n program 'n fout veroorsaak, noem mense dit gewoonlik 'n rekenaarfout. Daar bestaan eintlik nie so iets soos 'n rekenaarfout nie.
Rekenaars doen net wat ons vir hulle sê om te doen. Die fout sluip gewoonlik in, wanneer mense die verkeerde data invoer, of wanneer die programmeerder 'n fout gemaak het tydens die programmering en beplanning van die program. 'n Programfout is 'n term wat gebruik word om 'n fout of swakheid in 'n program te beskryf, wanneer dit ontstaan as gevolg van die manier waarop dit geskryf of geprogrammeer is. Die meeste programfoute word gewoonlik nie gauw raak gesien nie, omdat dit nie 'n ooglopende effek op die gemiddelde gebruiker het nie. Programfoute kan egter baie ernstige gevolge hê, en as jy op bladsy 48 kyk of op jou WhatsApp groepie, dan sal jy sien daar is 'n paar voorbeelde van hierdie erge gevolge wat rekenaar of programfoute dan nou gehad het. Nou die term bug kom na bewering van 'n fout wat een keer in 'n vroeë rekenaar wat nie goed gewerk het nie gevind is. Hierdie is sommer net 'n bietjie 'n fun fact. Dit was veroorsaak deur 'n mot wat 'n kortsluiting in 'n elektroniese komponent in die rekenaar veroorsaak het. En toe skep hulle die term bug. Ok, so om sagteware foute dan te voorkom, kan die volgende gedoen word. So eerste is toetsing. Mense wat sagteware ontwikkel, skep en stel dikwels voorlopige of beta-weergawes van hulle sagteware vry, sodat dit deur die publiek getoets kan word. Soos foute aangemeld word, probeer die programmeerders om hulle reg te maak en 'n nuwe toetsweergawe vry te stel. Dit gaan voort totdat die meeste foute herstel is en die finale weergawe van die sagteware vrygestel kan word. Dan tweedens, aanmeld van foute. Gebruik die fasiliteite wat dikwels verskaf word om foute aan te meld wanneer 'n program crash. Hoe gouer 'n programfout aangemeld word, hoe gouer kan dit reggemaak word deur die programmeerders. Derdens, opdatering van sagteware. Dateer jou sagteware gereeld op. Wanneer sagteware opgedateer word, word foute ook reggemaak, wat die sagteware beter laat werk. Ons kyk na die opdatering van sagteware in die volgende gedeelte. Nou eerstens is ons ook net 'n fun fact. Beta-weergawes van sagteware word dikwels gratis versprei om mense in staat te stel om hulle te gebruik en te toets. Dit is seker die inding om die heel nuutste weergawe van 'n bedryfstelsel of 'n app op jou rekenaar te hê. En dit is hoekom baie mense beter weergawes kry en installeer. Dit is egter nie wys om 'n beta weergawe as jou hoofbedryfstelsel of app sagteware te hê nie, omdat dit heel waarskynlik programfoute bevat of eienskappe wat nie in die finale weergawe gaan voorkom nie. Kom ons kyk na die opdatering van sagteware op bladsy 49. Opdatering van sagteware is die proses om die nuutste korreksies van programme te kry waar foute reggemaak is of om nuwe addisionele funksies of eienskappe te kry. Nou, hoe ons dit gewoonlik kan doen, die opdatering, is ons kyk in die help of about opsies van die program. Daar behoort 'n soort check for updates opsie te wees. As jy aan die internet gekoppel is, sal die program self kyk of 'n opdatering beskikbaar is en vra of jy dit wil installeer. Sommige programme doen dit automaties, sodat die nuutste opdaterings altyd geïnstalleer is, sonder dat jy enigiets hoef te doen. Kom ons kyk na die verskille van 'n service pack en opdatering. 'n Service pack is gewoonlik 'n versameling van al die vorige opdaterings vir 'n sekere tydsperiode, 'n jaar of 6 maande of so. Dit is vir mense wat agter is met opdaterings, sodat alles op een slag reggemaak kan word. Service packs is grootliks uit die mode. Die meeste sagteware maatskappye verwag van gebruikers
om oor 'n altyd aan internetkonneksie te beskik. Hulle skep die sagteware sodat dit gereeld minstens eenmaal 'n maand sal nagaan of daar opdaterings beskikbaar is en dit dan outomaties aflaai en installeer. Kom ons kyk na aanlyn sagteware op bladsy 49, 50 en 51. Die terme aanlyn sagteware, cloud computing en webtoepassings beskryf scenario's waar programme of bedieners op die internet uitgevoer word. Jy sien die koppelvlak van die programme in jou webblaaier en gebruik die programme asof hulle op jou rekenaar werk. Voordele van aanlyn sagteware is die volgende. Die sagteware is altyd op datum. Jy hoef niks af te laai of te installeer nie. Die sagteware neem nie spasie op jou plaaslike stoormedia op nie. Die bedieners se SVE kan baie kragtiger as jou rekenaar se SVE wees, wat beteken dat jy kragtiger programme kan uitvoer. En dan laastens, jy kan die program vanaf enige rekenaar ter wêreld laat uitvoer en toegang tot jou data hê, solank jy 'n internetkonneksie het. En soos alles wat voordele het, is al maar tog nadele ook. So die nadele van aanlyn sagteware is dan die volgende. Hulle kan slegs gebruik word as jy internetkonneksie het, verkieslik 'n vinnige konneksie. Tweedens, as jy nie 'n internetkonneksie het nie, het jy nie toegang tot die program of tot jou data nie. As die lers wat jy met behulp van die sagteware geskep het ook aanlyn gestoor word, het jy nie beheer oor die sekuriteit van jou data of die rugsteunbeleid nie. Jy moet dalk die program huur, 'n maandelikse fooi betaal om dit te gebruik. Die sagteware het dalk nie al die fasiliteite of funksies van sagteware wat op jou rekenaar geïnstalleer is nie. En dan laastens, afhangende van die spoed van die internetkonneksie, kan dit ook stadig werk. Gaan kyk gerus na Google Docs om die idee van aanlyn sagteware te kry. Dit is gratis sagteware wat jou toegang tot 'n webgebaseerde woordgewerker, aanbiedingsprogram en sigblad gee. Oor dat almal Gmails redelik, of wel, meeste van julle het Gmail accounts, so jy het klaar toegang tot Google Docs. Blogs of weblogs is 'n toepassing om aanlyn publikasies mee te skep. Dit kan deur enige iemand gebruik word, vanaf 'n individu wat 'n aanlyn dagboek wil hou, tot maatskappye wat mense op datum wil hou met wat hulle doen. Blogs genereer geld hoofsaaklik deur advertensies, maar ook deur borge en inskrywings. Blogsagteware soos Squarespace, Blogger of WordPress is voorbeelde van webtoepassings. Jy teken op 'n bedienerrekenaar aan, skep 'n rekening en gebruik die aanlyn hulpmiddels om jou blog te skep. Jy kan die voorkoms daarvan verander. Prente en skakels daarop plaas, jy kan nuwe inskrywings byvoeg, jy kan opmerkings bestuur en self sien hoeveel mense jou blog besoek. As jy nuuskierig is oor hoe dit werk, gaan besoek een van hierdie webwerwe, teken aan en skep jou eie blog. Jy sal sien dat blogsagteware in jou webblaaier soos 'n toepassingsprogram werk. Net soos enige toepassingsprogram wat jy op jou rekenaar gebruik. So wat is goeie bloggewoontes? Eerstens, hou jou blog vars en op datum. Tweedens, daar moet interaksie met jou lesers wees. Kyk na hulle opmerkings en reageer daarop. Die trant moet gemaklik, informatief en interessant wees. Gebruik opskrifte en beelde wat die oog vang. Jy moet opinie sê en dit duidelik lig. Sit skakels na jou bronne en ander webwerwe by en maak seker dat die skakels werk. Kom ons kyk na die voordele van blogs. Blogs voorsien 'n vinnige manier om idees uit te ruil, daaroor te kommunikeer en terugvoering te kry.
Dit kan vir persoonlike of besigheidsdoeleindes gebruik word, waar dit vir advertenties en bemarking van produkte gebruik kan word, om 'n meer persoonlike aanslag aan kliënte te bied. Dan derdens, dit kan baie effektief as hulpforums gebruik word, waar mense met gemeenskaplike belange, probleme, idees en oplossings kan deel. Dit kan gebruik word om sosiale veranderinge teweeg te bring en om vryheid van uitdrukking en spraak aan te moedig. Hierdie en ander sosiale media instrumente is byvoorbeeld op groot skaal gebruik om te help om regerings tydens die opstande van 2011 in die Midde-Ooste en Noord-Afrika omver te werk. En dan laastens, baie webwerwe soos WordPress en Blogger hostblogs verniet. Nadele. Jy moet 'n blog voortdurend opgedateer hou om belangstelling onder lesers te behou. Die meeste blogs laat toe dat antwoorde gepos word, soms anoniem, en dit kan soms waardeloos en sonder betekenis wees. Party van die gratis webwerwe vir blogs vertoon aanhoudend advertensies. En laastens, omdat boodskappe in die volgorde verskyn waarin dit gestuur is, van mees onlangs tot minder onlangs, kan minder onlangse afleweringe en relevante inhoud partykeer verlore gaan. Mense met fisiese gestremthede soos swak sig, blindheid, doofheid of selfs probleme met motoriese funksies wil ook graag rekenaars gebruik. Alle moderne bedryfstelsels bevat spesiale toegangsinstellings, in Engels accessibility settings en NITS-programme om rekenaars meer toeganklik vir gestremde mense te maak. En dit sluit die volgende in. 'N area op die skerm word vergroot sodat dit makliker kan lees. Teksnaspraak. Die rekenaar lees die teks op die skerm of die teks wat in die kieslys opsie staan. Vergroot die muismerker sodat mens dit makliker op die skerm kan sien. Verhoog kontraste op die skerm sodat dit makliker gelees kan word. Vertoon visuele notas wanneer die rekenaar gewoonlik 'n geluid sou maak. Stikkies, slow keys en selfs die vertoon van nie alfabetiese sleutels op die skerm om tikvaardighede te verbeter, stemherkenning vir stembeheer van die rekenaar, dikteer van teks in plaas van om dit in te tik. Ok, so is die verskil tussen sticky keys en slow keys en hoe en waar om dit dan nou in te stel op jou rekenaar. Baie maatskappye ontwerp sagteware met soortgelyke eienskappe as wat in bedryfstelsels ingebou is, en ook met ekstra eienskappe soos opsporing deur 'n kamera, byvoorbeeld programme wat die beweging van jou kop naspeur, sodat die beweging van jou kop die beweging van die muis kan naboots. Wanneer ons na stemherkenning verwys, bedoel ons dit is sagte ware wat luister na wat jy sê, en dit as opdragte verstaan of dit in teks verander, in plaas daarvan dat mense die teks intik. Nou, al hierdie programme verbeter dit met die bedryfstelsel aan gestremde persone te bied en laat gewoonlik pasgemaakte opsies toe. Persone wat ernstig gestrem is, benodig gewoonlik oplossings wat spesifiek vir hulle behoeftes ontwerp is. Magic Screen Magnification Software is 'n voorbeeld van sagteware wat dit wat op die skerm vertoon word vergroot vir swaksiende gebruikers. Op bladsy 52 en 'n klein stukkie op bladsy 53 is die opsomming van hierdie module dan vir jou reeds gedoen, so jy kan dit weer deurlees soos wat jy die skriftelike module aktiwiteit dan nou doen.
Jou skriftelike module aktiwiteit word dan asseblief in jou dikskrif gedoen na module 2.2 se skriftelike module aktiwiteit. So jy kan 'n lyn trek na module 2.2 en dan kan jy hierdie opskrifte asseblief vir my dan nou neerskryf en jou opskrifte moet onderstreep wees. En dan kan jy die 12 vragies van module 1.4 se skriftelike module aktiwiteit beantwoord. Die vragies is op bladsy 53 en op bladsy 54 in jou handboek. Andersins as jy nie jou handboek by jou het nie, sal ons dit weer op die WhatsApp groepie vir jou beskikbaar stel. Start met die res van jou lesse graad 11 en ek hoop jy het 'n lekker dag.